Liewe kyker, Pastoor Neser is nie meer met ons nie. Maar deur sy nalatenskap het hy vir ons sy liefde vir God en sy woord getoon deur baie geskrifte en boeke neer te pen vir die opkomende geslagte. Al hierdie boeke is in Engels en Afrikaans verkrygbaar vanaf die webblad israelmusthear.co.za. Al sy boodskappe en lering wat hy deur al die jare gebring het, is ook daar verkrygbaar. Pastoor Neser se biblioteek het ook na die Vereniging Ekklesia Gemeente verhuis en is daar oop vir besoek van enige persoon. En vandaar word daardie verspreidingswerk voortgesit. Ek wil u uitnooi om na die webwerf te gaan kyk en te besoek. En as daar dan enige navrae is, kan die kerkkantoor of vereniging pastorie gekontak word. Mag die fakkel hoog en aan die brand gehou word, sodat Israel kan hoor in hierdie donker tye. Groete en seën in die naam van Jesus die Christus. Amen.